Volgens de boodschap gaan we juist ook oor die kracht van die naam van Jesus Christus en wat gebeurt als we zo naar hom toe gaan. Wanneer dingen ons leven niet zo lekker doen. So ons gaan samen lees uit Filippense 4 uit. Je kan het opzoek as jy wil, of het is nog die woord, ons gaan net die drie verse lees. Kom ons bid net weer saam, Heere Jesus. Ons wil net amen sê op die lied wat ons net geluister het. Daar is kracht in die naam van Jesus Christus, daar is oorwinning in die naam van Jesus Christus, daar is lewe in die naam van Jesus Christus, daar is hoop, daar is toekomst in die naam van Jesus Christus. Ons is hier enkel en alleen op grond van dit wat hy vir ons gedoen het. Breek is het lief, waar Heilige Gees die woord oop, maak het praktisch in ons levens. Maak het voor ons verstaanbaar, help ons als het zal samenvatten, dat het kan toepassen, zodat ons dus altijd in die kan verblijven. Dus vooral het in die krachtige naam van Jesus, ons Heer. Amen. Bekende gedeelte, Filippense 4, vers 4 tot 7. Wees altijd blij in die Heer. Ek herhaal, wees blij. Wees inskikkelijk teenoor alle mensen. Die Heer is nabij. Moet oor niks besorg wees, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeken en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Ons is so precies 2 weke terug, en Shani daar in Pots gaan aflaai met die koshuis. Nou by tye gaan ek met haar voet, aan die tye kan ons achterkom, sy stres maar lekker, val die eerste ruk, en ek dink tot na paasnaweek, is aan die klas nie, dis aanlyn, weet sy woensdag die eerste keer, so klas gehad, dat sy een van die docente kon sien, voordat was het anders, so daar is een klomp, nuwe goed, dis programma wat afgelaai moet word, sy is op haar eie, vreemde omgeving, nuwe maatskap, die stres loop hoog, by tye, en so het die tye van julle, van jare eerste keer school toe gegaan. En ander het van jare van eerste keer hoorschool toe gegaan, en van die wat hoorschool toe gegaan, het een klomp van julle vir die eerste keer koshuis toe gegaan. En moes jy aanpas, in een vreemde omgeving, tussen vreemde mense, en moet jy nieuwe maats maak. Weg van die veiligheid van die ouderhuis. As ek so naar die ouder mense toe draai, dan kom ek achter dat na die reen van so 2 weke terug, die stressvlakke in die vallei hemelhoog is. Oor die druiwe wat nie skeep nie en die vrot wat aan die winger is. So vriende, maats, stress om te worry, bekommerd te wees, is deel van die normaal van die lewe. Dis 'n gegewe. Dis iets wat ons amper elke dag mee te doen kry. Nou, met die jong mense myself ook verkeerd is, maar ek tel op jong mense se koppe werk so, as hulle op skool is, dan sê hulle die hele tyd, ek kan nie wag om te klaar maak met skool, en hoe later het is, en hoe nader in matriek, en hoe later in die matriek, ja, hoe meer sê jy, as skool net kan raak. Na skool, dan begin jy op werk, hoe gaan jy nou sy tyd toe, en dan kom jy baie gauw achter, dis, die werk is 'n bietjie meer, as wat het op skool is. En dan kom my ouwe my ritme wat hy sê, as ek net kan klaas wat, en dan kan begin werk dan. En dan begin jy werk, en dan kan dit so makkelijk gebeur dat in jou werk, dat hy punt kom wat hy sê, as dit net naweek kan kom, of as die volgende vakantie net kan kom, en so vriende, wens ons baie keer die lewe verby, en in oestyd kan dit wees dat al gesê word, as ons net kan klaarmaak, met die oes, dat die lewe net een bietjie rustiger kan raak, of as die skool gee, as die skool net kan sluit, wat sy werk jy ook al doen, as daar net een bietjie rustigheid kan kom. En ons vergeet dat elke dag een gawe geskenk uit Godse handheid is. En ons lees iets daarvan by die Israeliete, as hulle uit Egypte uit wegtrek. Oog, ek het heeltemal vergeet, ek moes een klomp knoppie, sorry, ek net gebykom, dis om net wacht een bietjie, wat Sani is, dis die skool, dis die stress, en dis die beloofde land. Die volk trek uit Egypte uit, hulle is op pad beloofde land toe. Dis letterlik hoe dit daar lyk,
die van julle wat al daar was, ek weet nie of dit daai tyd beter gelyk het. Maar toe ek daar die eerste keer kom en ek kyk af en jy sien hierdie woestyn voor jou, ek is redelik oortuig die Here het Israel 'n bietjie meer woestyn gemaak. So klomp tekste wat dit sê dat ek sou geen hoop gehad het. Dis die beloof. Dis wat al wat Moses gesien het is van hier af die beloofde land. Maar in elk geval, die volk, al oor hulle gepla was, hulle het uitgesien na die beloofde land. En as enigiets skeef geloop en dat hulle gemor en gekla en was hulle hartseer gewees. Dis vir my altyd interessant, Moses het presies dieselfde beleef. Die 3 dae sonder droogte of wat ook al. Maar dit anders te ervaar, want daar was 'n groot verskil gewees. Moses se fokus was nie die beloofde land nie. Sy fokus was die Here en sy verhouding met die Here. So vir Moses was sy verhouding met die Here baie belangriker as dit wat hy met die Here kon kry. Jy moet my mooi hoor. Vir Moses was dit belangriker sy verhouding met die Here as wat hy kan kry uit die hand van die Here. Die volk daarenteen, hulle was nie regtig gepla oor 'n verhouding met die Here nie. Dis ook kon hom ook nie sy nabyheid wou kom nie. Hulle was net gepla om die beloofde land en wat hulle uit God se hand het kon kry, dat God moet sorg dat dit altyd met hulle goed gaan en as dit nie goed gaan nie, dan is hulle ongelukkig. Die probleem is wanneer ons fokus op dit wat God vir ons moet doen, dan kan ons geluk baie gou verloor. En dis hoe ons geneig is, dit moet met my goed gaan, dan moet nie teëspoed wees nie, dan moet nie te veel stres wees nie. En as die Here my bietjie laat stres of dinge loop skeef, dan is ons ewe skielik in 'n geloofskrisis en 'n worsteling en is ons vreugde by die agterdeur uit. As jy fokus op wat God vir jou moet doen, as jou geluk afhang van jou omstandighede wat lekker moet wees, daar in die koshuis of waar ook al, universiteit of by jou werk, dan gaan ons baie sukkel om stres te hanteer. Jy sien, as ons dink ons kan net gelukkig wees wanneer dit met ons goed gaan, mis ons die punt heeltemal. Nêrens in die Bybel staan daar dat jy net gelukkig kan wees wanneer daar geen spanning is nie, wanneer jy, ek wil amper sê wanneer jy vakansie het. Baie keer is ingesteld, ek net kan gaan jak, kan pas, vakantie of visvang, wat bolspeel, wat ook al vir my lekker is, dan leef ek. Dit is nooit God se bedoeling gewees nie. En Paulus, in hierdie gedeelte wat ons gelees het, leef ons iets daarvan. Paulus kom in die mees haglike omstandighede dit reg kry om sy vreugde in die Here te vind. En hy sê hierso, as hy hierdie versie vir ons skryf, dat hy 39 hou met so katspaal. Weet nie of julle die daai goed in nie, dis ek een toop, op die keer is het eister gewees, klip, doring eisters, 39 houwe met so ding gehad, hy is in die tronk, hy wacht om te hoor, gaan om doodmaak, en uit daai situasie, hy skryf hier en hy sê, kerk daar buiten, wees altyd bly in die Here. Moet hy dit recht? Jy sien, as hy so sê, wees altyd bly in die Here, ek herhaal wees bly, dan is dit letterlik die nuwe vertaling sê, verbly julle altyd. Daar's nie soms en soms nie, altyd is altyd. Deeltyd. Verbly jou deeltyd in die Here. En dis twee belangrike goed in hierdie versie. Die een is, dis nie, hy moedig ons nie aan nie. Hy sê nie, kom manne, wees altyd bly, dis opsioneel nie, dis 'n opdrag van die Here. Dis hoe dit in die Grieks staan. Dis 'n bevel, wees altyd bly in die Here. So is 'n bevel en die tweede ding is, dis hierdie altyd. En ek het, ja, hierdie altyd beteken ongeag omstandighede. Dis nie net wanneer dit goed gaan nie, altyd. En ek het bietjie na die Grieks probeer kyk, daar's regtig geen alternatief nie. Hierdie versie sê, in elke omstandigheid, elke oomblik, elke dag, moet ons in die Here verbly. In die goeie tye en in die slegte tye. En ek dink wat Paulus by ons wil tuisbring, is dat ons eerder ons vreugde in hom moet vind, as in goeie en gunstige omstandighede. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek is nie goed nie meer nie. Ek stres baie gou. Of dit kom baie natuurlik by my,
om wanneer dinge skeef te loop, eers in 'n toestand in te gaan. En baie gespanne te raak. En ek dink julle sal met my saamstem, dit is nie maklik as dinge skeef loop om rustig in die Here te wees of om jou in hom te verbly. Dit kan selfs wees dat ons 'n bietjie geïrriteerd is met die Here as hy sê as jy nou in die middel van jou oes of die eksamen of die toetsreeks of die nuwe aanpassings in 'n toestand is en jy hoor die Here sê maar jy moet altyd bly wees in die Here. Kan dit wees dat ons vir die Here sê Here maar dis mos nou nie billik nie. Weet jy so dink, ek dink ons heeltemal verkeerd. Want alles wat die Here van ons vra, elke opdrag, elke bevel wat die Here vir ons gee, doen hy nie om ons pret te bederf. Hy doen dit sodat ons bly kan wees in hom, gelukkig kan wees, die Here die lewe oorvloed kan hê. En dis waar Johannes 10 vers 10 is, jy ooit wonder, bedoel die Here die goed goed, want Johannes 10 vers 10 die antwoord, want hy sê die dief kom net steel en slag en uitroei. Wie is die dief? Dis die duivel. Dis die duivel wat steel, slag en uitroei. Jesus sê, ek het gekom, maar dis Jesus wat hier praat, ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. En dan sê ek is die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. So Jesus sê, dis nie ek het jou vreugde steel nie, dis die duivel wat jou vreugde wil steel. Ek het jou so lief, ek het so die beste vir jou in gedagte, dat ek reeds my lewe vir jou afgelê het. Dis die bewys. En dan kom ons terug by Filippense 4 en dan gee hy vir ons eintlik verskriklike praktiese raad. Hy sê in vers 6 vir ons, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeernis deur gebed, smeking en danksegging aan God bekend. So hier is nie, is eintlik so eenvoudig soos wat dit hier staan. Eintlik sê die Here, doet nie vinnig vir ons, moenie worry nie, moenie stres nie. Kom na my toe, kom praat met my daaroor. En hy sê, moet oor niks nie, nie, sekere goed, kan nie maar wees, sekere goed nie. Hy sê nie, in die eksamentyd is dit alright as jy stres, en nie dat jy vertrou nie is, dit is alright as jy in oestyd een bietjie oorweldig voel, dit is reg so my kind nie. Ja, hy sê, moet oor niks worry, kom na my toe, kom praat met my. En niks, vriende, beteken niks, jy kan dit nog gaan opsoek in die woordeboek. As jy niks het nie, het jy niks. Niks. Moet oor niks besorg wees nie. En daarmee sê Paulus, jy moet my mooi hoor, hy sê nie dat ons nie stres nie. Hy sê nie dat stres nie normale, dis die emosie wat ons beleef en ervaar. Hy vat nie dit weg. Hy sê vir ons, wat maak ons met die stres? Wanneer ek stres ervaar, wanneer ek samen my oorweldig op die school of wat ook al, kom na my toe en kom praat met my daaroor. Moenie dat dit jou lam lê. So die Here sê, hierdie goed jou oorweldig en dit soos dit voel ons amper soos hierdie ou oorlogsklere, ding jy nog al so veel daai ou staalklere as hulle dit so oor jou trek. Jy wil so mekaar sak. Dis mos so stres soos wat voel. Die Here sê, kom dan daarmee na my toe en praat met my daaroor. Dis wat hy bedoel is, hy sê, deur gebed, smeking en danksegging, kom praat met my, kom vertel vir my presies hoe jy voel. Beskryf jou emosie, beskryf jou vrese, praat jou hart uit. As jy klaar jou hart uit gepraat het, dan gee dit vir hom. Nou, die ding wat vir my baie gehelp het in die verlede, is dit iets wat ek soms so in my verbeelding doen. Jy verbeel jou eet een boks, hy kan lijnstuivel. En jy gaan staan voor Jesus, voor die kruis, en jy probeer jou indink, ja, Jesus, door een kroon, gaat in die arms en die voete, en kom staan hier met jou boksie voor hom, en dan vertel jy vir hom, Here, yes, hierdie leen, ek is so bekommerd, ek is gespanne, dit maak my geïrriteerd, ek soos 'n beer by die huis. Wat ook al, jy vertel vir hom, jy is geworried oor dit, dis hoe jy voel, dis wat jy beleef, dis wat jy ervaar. In die tyd, totdat jy rustig begin raak, en dan maak jy die boksie toe,
Jezus heeft alles uit, alles ingepakt. Alles. En hij zit hier voor zijn voeten neer. En dan begin hy vir hom sê, Here, nou vertrouw ik hier vir hierdie boksie en alles wat daarin is. En hy sê, dit klaar gesê, en hy sê vir hom, dankie Here, dat ek nou dit by hier kan los, en dan probeer jy in jou geestes oog omdraai, en die boksie wil hom los en wegstap. Ek beloof vir jou dit werk. Jy gaan dit al 5 keer op 'n dag doen. En naderhand gaan het vir jou al makkelijker word om dit daar te los. Ek sê weer, is dit dat ons nie gaan stres nie, dis dat ons nie hoef in stres vastgevang te wees. En daarom sê, verbly jou in my, want as jy wegstap en jy bly wees van die boksie, is by die enigste een wat jy saam kan doen. Want jy kan aan niks van jou worries enigiets doen. Waarom is jy nie geleer het? Maar as dit ook te laat. Nie geleer het nie, dan kan jy maar bid tot die blauwe is, die Here gaan nie. Ewe skielik al die kennis in jou kop sit. Her, ongelukkig, jammer, geleerde studente, die soon. Ons kan alles na hom toe bring, ons harte uitpraat, en om vertrou, en dan in die geloof kies, want dis waar het gaan, om te begin dankie sê, dankie Here, dat ek het vir u kan gee, dankie dat ek al beter voel, omdat ek het vir u gee, en dan in die geloof weg te stap, en dis vir die, onthou, die oomblik jou hart so uitgepraat, en deur gebed en met smeking, en jy begin met danksegging, weet jy wat doen jy, jy eer hom as die almagtige, en daar is niks, wat God se hart blyer maak, as wanneer ons ons geloof in hom uitspreek, en hom loof vir sy trou en sy almag nie. En vriende, dit werk, geloof my dit werk. Waarom het iets gebeur vir dit om te werk? Nou wil ek hoor, wie van julle kan juggle? Gustav, kom. Ek kan hom juggle. Ons kyk hoe lyk die juggle nie. Hoe lang het dit nou gevat om te juggle? Weet nie, maar dit is die oefening 3 dae. Dit is, die Jezus wat. Dankie. Ek het op die eerste tyd begin juggles. Ek het nou eers so gemaak. En toe, ek het nie lekker geweet hoe dit werk, toe probeer ek dat hy een kant toe so, maar dit is 'n bietjie moeilik. Ek kon dit nou nie in 3 dae regkry nie, maar dit het ek gedoen as ek 'n breek geneem het, as ek moet leer, om my kop op iets anders te kry. Maar vriende, soos wat jy nie net, wie het nog nooit gejuggle nie? Okay, series. Kom gaan. Moes kyk vir of sy dit van my net voor rechter het. Dag, dankie, series. Jy is nie die enigste nie. Almal van ons het so gelyk toe ons begin het. Vriende, jy gaan nie hierdie oefening reg kry, as jy dit nie oefen nie. As jy nie oor en oor na die Here toe gaan nie. Maar die Here wil hê ons moet ons vreugde in hom vind. En dis Paulus se raad, of sy opdrag, vind altyd, in alle omstandighede, jou vreugde in my. As dit nie goed gaan, as jy gestres is, dis normaal, maar gaan dan, pak jou boksie, voor Jesus, praat jou hart toe, en jy sal agterkom dat jy weer jou vreugde in die Here vind. Jy sien vriende, ons soek ons vreugde in goed gaan. Paulus leer vir ons, jy kan in die tronk sit met 'n stikkende rug, en jy kan nog steeds vreugde hê. Dis die lewe oorvloed. Die oorvloed is nie niks moeilikheid. Die oorvloed is om in die goed, maar ook in die krisis, jou vreugde in die Here te kan vind. Dis wat die Here vir ons wil gee. En dis Paulus se raad. So ons moenie ons geluk bou op omstandighede. Vriende, as ons toelaat dat stres ons lam lê,
Ons het nie na die Here toe vat nie, sondig ons. Sê ons eintlik vir God, jy, sorry, ek kan nie vir my sorg. Ons moet ons vreugde in die Here vind, want vriende, solank wat ons vreugde van omstandighede weg afhang, kan ons dit enige oomblik verloor. Want dit kan hoe goed gaan, dit kan net so verander. In 'n oomblik. En dis wat ons in Romeine 8 vers 35 lees. Paulus vra, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding? Lyding is ons nou nie lyding. Nee, en wie wil ly? Benoudheid? Dis stres. Vervolging? Miskien net gelukkig nie. Honger? Miskien net ook nie eintlik nie. Naaktheid? Dink jy een van ons het al ons klere verloor en jy het nie gehad nie. Gevaar? Swaar? Niks van die sleg kan ons skei van die liefde van God en hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Hoe? Deur hom. Deur God wat ons die krag gee. Wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei. Die liefde wat is in Christus Jesus. Ons Here. In die grootste treinsmis in ons lewens kan ons weet, dit skyn ons nie vir God se liefde vir ons. En dis hoekom dit belangriker is om ons vreugde in hom te vind as in ons omstandighede. Vriende, as ons dit doen, as ons probleme in die boksie gaan pak en dit voor die kruis gaan sit, daar kom daar nog een belofte in vers 7 van Filippense 4. En die vrede van God, Godse vrede, die vrede wat die Heilige Gees gee, wat alle verstand te bowe gaan, wat glad nie sin maak nie, sal oor jou hart en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. As jy jou hart so uitgepraat het, en jy het jou vertrou in die Here gestel, sal jy vrede ervaar. En dit is so, jy gaan dit dalk oor 10 minute of oor 'n halfuur of as die volgende verslag kom verloor, dan doen nie maar net die oefening weer. Want die Here sê ons moet ons altyd in hom verbly. Praat jou hart uit. Jy sal hy vrede kry. En dan sê Paulus, en dit is nogal belangrik dat ons dit moet lees, en ek het dit nou uit die 2020 vertaling uitgehaal, net later in hoofstuk 4, dan vertel hy, ek het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees. Ons dink nou, as ou Filippense 4 lees, dit moet die heftige tyd wees, ek sê weer in die tronk, 39 houwe, hy sê, ek het geleer om altyd tevrede te wees. Ek weet wat dit beteken om te min te hê. Ek weet nie of ons dit al ken nie, maar Paulus sê, hy het geweet wat dit is om te min te hê, en hy het geweet wat dit is om oorvloed te hê. Maar hier is die geheim, ek het geleer dat ek tot alles in staat is deur Christus, hom, maar is Christus wat my die krag gee. Dis die geheim, vriende, die Here weet, die Here is getrou, die Here is groter as ons omstandighede. Paulus het dit geleer, of het nou goed gaan of sleg gaan. As ek na die Here toe gaan en ek praat my hart uit deur gebed, smeking en danksegging, ek gee altyd vir my vrede. Dan kry ek weer my vreugde terug. My blydskap, dit hang nie af van my omstandighede nie, maar dit hang af van die Here wat sy lewe vir my in die kruis gegee het. Ons moet ook dit leer. Ons moet dit oefen. Die tennisbal is die oefening om te juggle. Om ons hart so met die Here uit te praat. En ek wil hê dat ons dit weer moet doen. So ek gaan nou vir jou kans gee. Ek wil hê jy moet dit so 'n bietjie oefen. Dink aan die boksie. Dink aan die kruis. Ek gaan nou 'n paar minute van stilte gee. Ek wil hê jy moet jou oë toemaak. Jou verbeel om met Jesus in die kruis. En daai ding wat jou so lam lê, daai ding waaroor jy so stres, wat jou laat wakker lê, wat jou vreugde steel. Miskien moet jy sommer net begin deur die Here te sê jammer. Maar praat jou hart uit, pak het in die boksie in, totdat jou hart uit gepraat het, en dan los jy die boksie by die voete van Jesus, en hy sê vir hom, dankie dat jy vir hom kan gee,
en dan probeer jy wegstap. Heere Jesus, baie baie dankie dat jy vir ons nooi om ons sorg en uit te bring, ons harte met jy uit te kom praat. Dankie Heere Jesus, dat jy voorhangsel van die tempel geskeer het, toe jy gesterf het, en dat ons nie na priester hoef te kom met een bokkie of een skaapje of een duifje, en over te bring en iemand namens ons met u kan praat, maar dat ons met vrymoedigheid dag en nacht, enige tyd, ons harte vir u kan uitstel. Heere, help vir ons om te oefen, om te sorg en ons bekommernis in u te kom. Help ons om ons vreugde in u te vind en in ons omstandighede. Heere, help ons om hierdie week wat kom met vreugde en blydskap te kan leef in die goed en in die sleg wat oor ons lewens kom. Dankie vir u wonderlike beloftes, Heere, wat sê dat ons kan weet dat niks ons van die liefde kan skei. Dankie dat ons ook kan weet, Heere, dat as ons harte uit gaan praat, dan sal u vir ons vrede gee wat al verstand behoog. Vul ons nou met die vrede. Ek bid, Heilige Gees, dat u hierdie prentjie van die kruis in die boks ons gedagtes sal inprent, en dat ons dit oor en oor en oor sal doen. Elke keer is ons stres, elke keer is die lewe vir ons klappe en stoot te gee, so dat ons ons vreugde en ons blydskap altyd, in alle omstandighede, en u sal kan vind. Dankie dat ons u daarvoor kan vertrou, ons eer u, in die wonderlike naam van Jesus, ons Here, ons koning, ons verlosser, ons salwe.